Goed, graad 10 vandag kyk ons na statistiek frekwensie tabelle. Heel eerstens, voordat ons enig iets gaan doen, moet jy nou eers gaan vir my jou sakrekenaar uithaal en jy moet vir my nou jou frekwensie tabel op jou sakrekenaar aansit as hy nie aan is nie. In die eerste plek druk jy dan vir my shift mode, dan gaan jy af met jou pylkie, dan sal jy sien daar so statistiek, dan kies jy vir statistiek. En dan staan daar frekwensie aan of af en dan sit jy vir my jou frekwensie aan. Goed, nou druk ons weer mode en dan druk ons 2 om statistiek te kry. Of althans mode en dan druk jy statistiek. Dan kies jy one variable data. Nou behoort daar op jou sakrekenaar 'n x en 'n frekwensie tabel te wees. So nou lees jy vir my in. 1 2, 3, 4, 5, 6, 7 by jou x-waardes en by jou frekwensies lees jy in die 1, 5, 4, 4, 1, 0, 1. Nou, wanneer jy hierdie waardes inlees, maak hy automatisch by die frekwensie 1, so jy gaan net hierdie bo oor daardie waardes lees, so dit maak jy saak nie, jy tik net in 1 is gelijk aan 5 is gelijk aan 4 en hy gaan automatisch dit dan nou verander as jy dit intik. Nou goed, wanneer ons na hierdie voorbeeld kyk, dan sê hulle die aantal kere per week wat die brandweer in 'n klein dorpie uitgeroep is om 'n brand te bestry oor 'n tydperk van 16 weke was die volgende. Teken dit in 'n frekwensietabel aan. So ek het by my kleinste waarde begin en my grootste waarde gestop en ek het fisies gaan tel hoeveel daarvan elkeen is. So daar is 1, 1, 5, 2, 3, 4, 3, 4, 4, 1, 5, 0, 6 en 1, 7. So in totaal, as ek hierdie optel, is daar 16 geleenthede gewees waar hulle uitgeroep is. Nou, ons gaan alles met die sakrekenaar doen, maar ek wil jy moet weet wat die sakrekenaar doen om op die ou einde hierdie waardes te bereken, want ons soek nou weer die gemiddeld hier. So wat die sakrekenaar nou doen wanneer jy hierdie ingelees het, is hy vat nou jou aantal oproepe en hy maal dit met jou frekwensie, so dit kry 1. Dan is daar ons 5, 2, so 5 maal 2 geef jou 10. Daar is 4, 3, so 3 maal 4 is 12. Daar is 4, 4, so 4 maal 4 is 16. 1, 5, so dis 5, 0, 6, wat 0 is, en 1 mal 7 is 7. So hierdie nou alles by mekaar tel, dan kry jy die som van f mal x, so dis die som van al daardie getalle, as ek het net so by mekaar sou tel op my sakrekenaar, en dan deel ons dit met die aantal wat 16 is. So op jou sakrekenaar, nadat jy nou hierdie goed ingelees het, sê jy nou weer AC of CA, en jy sê shift 1, en jy gaan weer na 4 toe, of na variable toe, en jy kies x streep, en jy sê is gelijk aan. En dan gee hy vir jou dat jou gemiddeld gelijk is aan die waarde van 3,19, wat precies dieselfde is as wanneer jy die som van x op 16 sit. Die modus van hierdie datastel is natuurlijk die een wat die meeste voorkom, so die een met die hoogste frekwensie, en die hoogste frekwensie is 5 en daarom is my modus 2. Om my mediaan te kry, gaan ek weer die posisie bepaal, so ek sê n plus 1 gedeeld deur 2. 16 plus 1 is 17, as ek het deel met 2, dan kry ek die 8,5 te waarde. En nou gaan ek by my frekwensie stel. Dit beteken, dit moet tussen die 8ste en die 9de waarde lees. So waar is my 8ste en my 9de waarde hier? So dis 1, 1 en dan 5, 2. So dit wil sê ek het nou al 6 getalle. En tot hier het ek 10 getalle, so die 8ste en die 9de getal lê in hierdie groepie, en dis by 3, en daarom is my mediaan gelijk aan 3. Goed, jy kan dan vir oefening 13.3 doen op bladsy 297, nommer 3, 4 en 5.